Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees. Vir hierdie week praat ons oor jou begeertes in die Here. Want ons het baie keer begeertes in die lewe wat ons najaag met ons hele hart. Ons sal al ons geld en ons tyd en alles wat ons het, sal ons daarin invest, soos hulle sê in die Engels. Sal ons belê in dit. En dan baie keer is dit soos 'n jaag na dinge wat geen doel het nie. Soos jaag na dinge in die wind. En die Here wil ons bewaar daarvan en hy wil ons sê, maar wat jaag jy na? Is in die Engels sê is jy misaligned with your desires. En is jy werklik in lyn met wat God vir jou wil hê? Is jy in lyn met wat God se begeertes is vir jou? Of is jy in lyn dat jou begeertes wel in lyn is met God se begeertes? Of is jou eie dinge om jouself te verryk? Want daar's niks fout daarmee om begeertes te hê. Daar's niks fout daarmee om begeertes te hê, maar ek wil graag dit in die lewe bereik en dit in die lewe bereik. Maar baie keer dan jaag dit verby die begeertes van die Here. En dan is die Here is nêrens te sien in daai begeertes nie. En dan is dit net wat jy kan, in die Engels sê hulle accomplish. Dit wat jy kan bereik. Of is die Here werklik daarin? Ons sal ons eie harte moet ondersoek en sê, maar die begeertes wat jy het, is jou begeertes werklik in die Here? En ek lees vir ons van Dawid wat sê in Psalm 27 vers 4 en hy sê dit: "Net een ding het ek van die Here gevra en dit sal ek najag." Hy sê daar's een ding en daar's net een ding wat ek van die Here vra en ek sal dit my hele lewe met alles wat ek is najaag. En dit is soos 'n dier wat bloed geruik het en dan sal hy sal jaag om te kry dit wat die bloed vir hom gee. En hy tot wanneer hy daai prooi gevang het. En het ons daai selfde begeerte of najaag, het ons selfde ding in ons om die Here na te jaag? Want ek lees dit weer: "Net een ding het ek van die Here gevra en dit sal ek najag." Wat is dit? "Dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon om sy goedheid te belewe en daaroor na te dink in sy tempel." Net een ding wil ek hê en ek sal dit my hele hart en my hele lewe en alles wat in my is najag. Is dit in lyn met wat die Here vir jou wil hê? Is dit in lyn dat die Here werklik deel van dit is? Of is ons heeltemal van die track af? En dis waar ons elkeen ons eie harte moet ondersoek. Dan moet jy gaan kyk en sê, maar is ek regtig op lyn met die Here? Met dit wat ek najaag, met my begeertes, die dinge wat brand in my? Is dit net myne of is die Here daar betrokke? Of is dit die Here se? Jaag ek die dinge van die Here? Jaag ek hom met my hele hart? Jaag ek hom, soos Dawid sê, in die huis van die Here te wees tot in lengte van dae, want dit is sy grootste begeerte om in teenwoordigheid van die Here te wees? Of jaag ons ander dinge na wat baie keer nutteloos is? En jy druk geld daarin en dit kan sport wees, dit kan werks doelwitte wees. Of dit kan ek moet die kursus en daai kursus doen vir bevordering. Of jaag ons die Here na? En as die Here betrokke is, dan is dit goed om daai goed te hê, want dan het jy 'n visie en dan het jy 'n doel vorentoe. As die koninkryk van die Here betrokke daar, is die naam van die Here betrokke of is dit net jou eie ding? Ondersoek jou hart. En ek wil graag vir ons bid daarvoor. Kom ons bid saam. Here, help ons om te identifiseer. Jaag ek net my eie ding na? Soek ek net my eie begeertes? Of, Here, is U werklik betrokke daarin? As U nie is nie, Here, wil ek vra dat U ons sal die Heilige Gees dit aan ons wys waar die probleem is. En watse dinge spandeer ons soveel tyd en jaag ons na dat ons eintlik 'n pyn vir die wêreld is? Maar Here, ons wil U graag najaag. Soos Dawid sê, ons wil U najaag met alles wat in ons is. En Here, dis om in U teenwoordigheid te wees, om in U huis te wees, om U te verheerlik en U naam groot te maak, Here. Dat dit ons grootste begeerte sal wees. En ek vra dat U elkeen wat luister vanaand sal seën daarin en ook sal help waar daar plekke is waar ons moet verbeter of moet verander. En ek vra dit in Jesus naam. Amen. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê.